Hoor julle, baie welkom. Ons is blij julle is allemaal saam met ons hier vanoggend. En as jy vir die eerste keer hier is, baie welkom. My naam is Hannes Stein. Dit is vir my een voorreg vanoggend om met julle te gesels. Ek wil sommer wegspring en vir jou sê, die krag van een gebouw word bepaald deur sy fondasie. Hoe hoog een gebouw gebouw kan word, hoe lang hy gaan staan, hoe sterk die gebouw is, word als bepaald deur sy fondasie. Hoe goed sy fondasie gegrou is en gegooi is en gedoen is. En diezelfde is waar vir my en jou leven. Voordat ek en jy besluit te maak, baseer ons dit op een specifieke fondasie. Waarop baseer jy al jou besluite in jou leven? Waar kom het vandaan? Wat is die drijf achter alles wat jy doen in jou leven? Wat is jou fondasie? Nou, die wereld leer vir ons dat, weet jy wat, daar is verskillende goeders wat jy jou fondasie kan maak. Een van hulle is integriteit. Om altijd te wees wie jy sê jy is en ander mense ook verantwoordbaar te hou aan wat hulle gesê het hulle gaan doen. Of my fondasie is positiviteit. Ek het 'n positieve uitkyk op die lewe, so alles wat na my kant toe kom en alles wat ek doen, doen ek met 'n positieve gesindheid. Daar is verskillende waardes wat mense aanneem en sê, dit is die waardes waarop ek my lewe bou. Of sekere karaktereienskappe. Maar die waarheid is, dat my en jou fondasie is nie veronderstel om een of ander waarde of kenmerk of karaktereienskap te wees nie. My en jou fondasie is veronderstel om 'n persoon te wees. En dis waar ons vanoggend gaan gepraat. Dat ons fondasie moet 'n persoon wees. Ons is in 'n reeks, en hierdie reeks het ek getitel het, as wat in die lewe maak ek hier? Wat maak ek hier? Een of ander tyd in die lewe moes jy al hierdie vraag gevra het. Wat maak ek hier? En soos ons nou al gesien het van tevore, hier is al week 3, dat hierdie is nie rarig die slimste vraag om te vra nie. Want as ek vra wat maak ek hier, dan beteken het ek soek die betekenis van my lewe, my prentjie moet ingekleer word, en hoe spesifiek moet ek my prentjie inkleer. Solank as het jy hierdie vraag so vraag, sal jy altyd verward bly, sal jy altyd nooit sekerheid hê nie, want die lewe gaan nie oor jou nie. Ek is jammer om dit vanoggend weer te sê, maar die lewe het nog nooit oor jou gegaan nie, en sal nooit oor jou gaan nie. Die beter vraag om te vra is, waaroor gaan die lewe? Want dit is hoe ons eindelijk ons plek in hierdie lewe vind. Dis soos 'n legkaart, as jy 'n paar duisend stuk legkaart voor jou het, en jy moet hierdie legkaart bou, die beste manier om het te doen is om 'n verwysingspunt te hê, is om die groot prentjie te hê, om te sien, wat moet ek met al hierdie duisend stukkies maak? Anders gaan jy nooit die prentjie kan bou nie. Dis my en jou lewe, precies dieselfde. Die lewe gaan oor iets spesifiek, en ek is 'n legkaartblokkie wat deel uitmaak van die groot prentjie. So as ek vra waaroor gaan die lewe, gaan ek die plek vind waar ek inpas. Dis die beter vraag om te vra, want die lewe gaan nie oor my nie. Dit het nog nooit en het sal ook nooit. En in hierdie reeks het ons nou al gesien, waaroor gaan die lewe? Die lewe gaan oor verhouding. Dis die punt van die lewe. Ek en jy word uit verhouding uitgeskape vir verhouding. God het, ons is 'n uitdrukking van God se liefde gewees. Ons het die vermoë om liefde te ontvang en liefde te gee en liefde vind uitdrukking binne in verhouding. Dit is die doel van alles. Dis hoekom die wêreld bestaan. Dis hoekom jy bestaan. Dis waartoe alles moet gaan is verhouding. Dis hoekom verhouding ook die bron is van ons grootste opgewondenheid in ons lewe, die grootste vreugde in ons lewe, maar net so is verhouding ook die bron van ons grootste smarte en ons grootste ongeluk in ons lewe. Want die lewe gaan oor verhouding. En soos ons nou in die reeks gesien het, dit is die manier hoe God die mens geskaap het. Vir verhouding. Ons word uit verhouding, vir verhouding geskape. Maar die probleem was, verhouding het skade gelei. Verhouding het so skade gelei, dat daar geen hoop was vir, so te sê, die eerste 4000 jaar van elke liewe mens wat gebore is. Verhouding het skade gelei sonder enige hoop van weer volmaakte, onvoorwaardelike liefde. Verhouding het skade gelei. En hoe het verhouding skade gelei? Een woordjie. Sonde. As gevolg van sonde. Nou, die definisie van sonde is altyd 'n debat. Maar wat is die definisie van liefde? Ag, van sonde, dis baie eenvoudig. Die definisie van sonde is enige iets wat 'n goddelike verhouding vernietig. Luister mooi, ek gaan dit weer sê. Die definisie van sonde is enige iets wat 'n goddelike verhouding vernietig. En dit is wat in die tuin gebeur het met Adam en Eva. Hulle het gekies teen die verhouding wat God met hulle wou gehad het. Dis 'n verhouding wat God bestem het en hulle het gekies om nie in daai verhouding met God te bly nie.
God het vir hulle gesê, ek sit julle in die perfekte wêreld met alles wat julle nodig het. Net met een reël. In hierdie wêreld waar julle perfekte liefde beleef, onvoorwaardelike liefde, is dit nie nodig vir baie reëls nie. Een reël. En die reël is moenie van die boom van alle kennis eet nie, want dan sal julle verseker doodgaan en daar's 'n klomp ander goed wat op die hakke sal volg daarvan. Moet dit net nie doen nie. En hulle het besluit, weet julle wat, my begeerlikhede, ek wat ek wil hê is belangriker as wat God my voorbestem het, as waarvoor God my gemaak het. Ek gaan eerder doen wat ek wil. En ons doen dit tot vandag toe nog. En dit het 'n breek gebring in 'n verhouding tussen God en die mens. Dit is hoekom die verhouding tussen ons en God gebreek het, as gevolg van sonde. Ons het iets gedoen om ons verhouding seer te maak. Ons goddelike verhouding. Daar is ook verhoudings in ons lewe wat nie goddelik is nie. Dus dit is eintlik goed vir my en jou om weg te stap van 'n verhouding af wat nie goddelik is nie. So enige vorm van verhouding is definitief ook nie goed vir my en jou nie. Glad nie. So die verhouding het skade gely en ons geen hoop nie. Seer het in die wêreld ingekom, die mens moes oorleef. Hulle het eintlik 'n swaar lewe gehad tot die dag wat hulle dood gaan sonder enige hoop om saam met God te wees, om in verhouding met God te wees. En die mens kon niks doen om hierdie verhouding te herstel nie. En die bewys daarvan was God wat al hierdie wette toe nou uiteindelik vir hulle gebring het nadat hulle nou uit die tuin uit geskuif het en hy gee vir hulle al hierdie wette en hierdie reëls. Hy sê: "Julle moet aan al hierdie goeders voldoen om met my in verhouding te staan." Maar hulle begeerlikhede het elke keer die beter hand oor hulle lewe gekry en hulle kon nooit voldoen aan God se vereistes om met hom in verhouding te staan nie. Wat eintlik 'n bewys was dat die mens het hulp nodig. Ons het hulp nodig, ons het iemand nodig om ons te help, om ons uit hierdie benarde omstandighede uit te kry van ons het geen meer verhouding nie. Ons verhouding het skade gely met God, ons verhouding het skade gely met onsself, ons verhouding het skade gely met ons medemens, met God se skepping. Verhouding bestaan nie meer soos het veronderstel was om te was nie. En nou is hierdie lewe net een groot gestoei. En ons kry dit nie reg om dit te herstel nie. Daar is 'n skuld-skuld-eiser verhouding wat ingetree het toe die mens besluit dat hulle gaan nie God vertrou nie. Die maklikste manier vir my om hierdie vir jou te verduidelik is wanneer jy iemand geld skuld. Het iemand jou al ooit geld geskuld? Jy het dalk vir iemand geld geleen en hierdie persoon moet die geld terugbetaal op 'n spesifieke ooreenkoms, op volgens 'n spesifieke vereiste en hy doen nie. En maak nie saak wat jy doen nie, hierdie ou betaal nie. So wat gebeur nou in daai verhouding? Daai verhouding is half bestaan nie meer nie. Daar's nou spanning in die verhouding. Die verhouding kan nie floreer nie. Hy kan nie wees wat hy moet wees nie. As julle twee in die winkel loop en die ou is daar wat geld skuld en jy is daar wat jou geld soek. Jy soek die ou. Jy soek die geld. En daai ou hardloop net weg. Hy probeer net wegkom. Hy hoop jy sien hom nie raak nie. Daar's spanning in die verhouding en die skaal moet weer gebalanseer word. Die skuld moet betaal word dat daai verhouding weer kan herstel. En dis die probleem wat gebeur het met ons verhouding met God. Ons skuld nou eintlik vir God. God het ons geskape met 'n begeerte vir verhouding, met 'n begeerte vir hom en ons het besluit nee, wat ons begeerte is belangriker. Nou is daar 'n skuldlas wat moet betaal word. En ons nagevolge is 'n wrede oorlewing en dan dood. Dit is nou maar net ons lot. In die Ou Testament gewees. Nou wat nou? Wat nou? Ons kon dit nie herstel nie. Daar's 'n skuld-skuld-eiser verhouding. Wel, Jesus het gekom om die verhouding te kom herstel. Dis wat Jesus gekom doen het. Hy het die verhouding kom herstel tussen God en die mens. Die mens en hy het ons die vermoë gegee om ons verhouding met onsself te herstel en ons verhouding met ons medemens te herstel. Jesus het gekom om verhouding te herstel. Dit is hoekom Jesus self hierdie volgende woorde gesê het. Hy het gesê: "Ek het uit die hemel neergedaal nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het." Johannes 6:38. Hier sê Jesus: "Ek het my posisie verlaat en ek het 'n mens geword. Ek het myself verneder," het Paulus se taal gebruik. "Ek het 'n slaaf geword en ek het nie gekom om te doen wat ek wil, om ja te sê vir my begeertes, soos wat Adam en Eva ja wou sê vir hulle begeertes nie. Soos wat die mens die hele tyd hulle begeertes kies bo my begeertes. Ek het glad nie ja kom sê vir myself nie. Ek het gekom om te doen wat my Vader wil hê moet ek doen. En wat wil my Vader hê? Wat is God se wil? God se wil is verhouding. Die groot prentjie is verhouding. Dat verhouding kan herstel word soos dit veronderstel is om te wees. 'N plek van onvoorwaardelike liefde. Van God af na ons toe en van ons af na mekaar toe.
ek het gekom om daai te kom doen. Ek het gekom om te kom doen wat my pa wil hê ek moet doen. Ek het myself oorgegee. Nie aan myself gedink nie, ek het gedink aan wat my pa wou gehad het. Sê Jesus. En toe sê hy daarna, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Ek het gekom dat julle lewe en oorvloed kan hê. Dis Jesus se woorde. Nou, wat beteken dit? Dis baie maklik om hierdie half terug te vat na Adam en Eva toe in die tuin en te sê die dief het gekom om te steel en te slag. Wat het die slang precies by die mens weggevat? Toe hy van Eva oortuig het, eet van die vrug. Hy het die verhouding wat daar was tussen die mens en God weggevat. Dis gesteel, dis verwoes, dis geslag. Daar's niks van het oor nie. Ons kan nie meer onvoorwaardelike liefde kry en onvoorwaardelike liefde uitdeel nie. Ons kan nie meer leef in verhouding soos wat het vir ons bestem was deur God nie. Jesus sê, die dief het gekom om te steel en te slag en te verwoes. Ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. Voordat hulle die vrug geëet het, het Adam en Eva gelewe en hulle het gelewe in oorvloed. Ons lees dat hulle het alles gehad wat hulle nodig gehad het. God het vir hulle alles voorsien. Hy het gesê, hulle kan van alles eet in die tuin. Wees vrugbaar en vermeerder. Hulle was tot skaal en nie skaam nie, wat beteken, hulle was vol vrymoedigheid. En het was vir hulle lekker om in God se teenwoordigheid te wees. Hulle het alles gehad wat hulle nodig gehad het. Hulle het oorvloed gehad. Hulle het gelewe en hulle het gelewe met oorvloed. En Jesus sê in sy eie woorde, ek het gekom. Nie om te verwoes en te slag nie. Nie om te doen wat die slang gedoen het nie. Maar ek het gekom wat nodig is, wat elke mens nodig het. Dis Jesus se woorde. En toe gaan hy aan en hy sê, in Lukas 9 sê hy, die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Nou wat het verlore gegaan in die tuin? Verhouding het verlore gegaan. Onvoorwaardelike verhouding. Verhouding met God, myself, met mense om my. Ek het gekom juis om verhouding terug te bring. En dan soek ek en dan red ek wat verlore is. Wie is verlore? Ek en jy. Ons leef in 'n plek van verhouding sonder hoop voordat Jesus opgedaag het. In die Ou Testament is dit die mens se lot gewees. En hier kom Jesus en hy kom soek en hy wil red. Maar hoekom moet hy mense soek om hulle te red? Hoekom moet hy soek? Ek bedoel, het almal nie hierdie krisis in die wêreld nie? Van daar se gebrokenheid in verhouding nie? Is daar nie oral in die wêreld mense wat leef sonder hoop om weer verhouding te beleef soos dit veronderstel is om te wees nie? Hoekom moes hy soek? Hy moes soek om te red, want daar was baie mense gewees wat baie gemaklik was met hoe hulle huidige lewe gewerk het. Hulle het die gevoel hulle het redding nodig nie. Net soos daar vandag mense is wat voel hulle het nie redding nodig nie. So Jesus sê, ek bring nie dit wat ek aarde toe bring vir almal nie. Ek bring het net vir die mense wat redding nodig het. Dis hoekom hy hierdie volgende woorde gesê het in Markus 2:17. En as jy die context hiervan verstaan, van die story, dan, ek gaan het nou vir jou verduidelik, hy sê, die wat gezond is, het nie een dokter nodig nie, maar die wat siek is. Ek het nie gekom om mense te roep, wat op die rechte pad is nie, maar sondaars. En as jy hierdie twee skrifte na mekaar lees, dan klink het amper vir ons, asof daar net sekere mense is wat moet geroep word, en dat daar mense is wat op die rechte pad is. Maar die context hiervan is, Jesus is sarkasties, toe hy hierdie spesifieke een gesê het. Hier praat hy met 'n skare en 'n klomp mense wat net geweier het om te hoor wat hy te sê het, wat vasgeglo het. Ons is okay, dankie, ons het nie Jesus nodig nie. En hier kondig Jesus aan, dat ek het nie gekom vir almal nie. Ek het nie gekom vir mense wat sê hulle is op die regte pad nie. En Jesus is sarkasties, hy bedoel eintlik vir mense wat dink hulle is op die regte pad nie. Hulle is eintlik van die pad af, maar ek is nie hier vir hulle nie. Al is hulle van die pad af. Want hulle kan nie eers besef hoe nodig het hulle my nie. Hulle kan nie besef, hulle is eintlik siek nie. Ek het gekom vir siek mense, nou dink jy self gegaan in 'n situasie waar jy siek is. As jy regtig ernstig siek is, en baie mense het beleef tydens COVID, dalk is jy in die hospitaal, dan is jy so desperaat in daai oomblik wat jy siek is. Jy soek 'n antwoord, jy luister noukeurig na elke woord wat die dokter vir jou sal verduidelik. En hoe hy vir jou verduidelik wat besig is om met jou te gebeur, en jy kan het soveel keer oorvertel vir ander mense as hulle jou kom besoek in die hospitaal, van dis nou wat met my fout is, en dis wat met my fout is,
En jy is desperaat vir 'n antwoord. Jy is desperaat vir iemand om jou te red. Jy is desperaat vir iemand om vir jou verligting te bring. Jy is desperaat vir iemand om na jou te kyk. Jy is afhanklik as jy siek is. Jesus sê, dis die type ouens vir wie ek gekom het. Siek mense, sondaars. Daar sê hy, ek het gekom vir sondaars. Nou wat is 'n sondaar? 'N sondaar is iemand wat 'n goddelike verhouding seermaak. Met ander woorde, mense wat besef, die lewe gaan oor verhouding en ek doen bewustelik skade aan goddelike verhoudings. Ek het hulp nodig om regtig verhouding te beleef soos God het gemaak het om te wees. Jesus sê ek het gekom om verhouding te herstel. Maar weet een ding, ek het nie vir almal gekom nie. Ek het nie gekom vir ouens wat dink hulle is okay nie of wat gemaklik is in hulle manier van hoe hulle leef nie. En daar's mense wat niks met die Here uit te waai het nie wat gemaklik is in hulle lewe. Daar's al mense wat alles met die Here uit te waai wat self vir jou sal sê hulle dien die Here en hulle glo in God wat glad nie op die pad is nie, maar hulle is van die pad af. Jy kry beide. Kan jy sê ek leef regtig soos 'n siek mens afhanklik van God elke dag van my lewe? Want ek soek die verhouding waarvan hy praat. Die verhouding waarvoor hy my geskaap het. Volgende sê Jesus hierdie woorde, hy sê, dink julle dat ek gekom het om vrede op die aarde te bring? Nee, eerder verdeeldheid. Krisis, hierdie klink net so sleg. Jesus het gekom om verhouding te herstel en nou praat hy van hy bring verdeeldheid, stryery. Hy kom 'n skeidslyn stel tussen reg en verkeerd en hier gaan mense nou beklei. In die konteks wat Jesus hierdie probeer sê, of nie wat hy probeer sê nie, in konteks waarin hy dit gesê het, was gewees dat hy kom om daai eerste liefde tussen die mens en God te herstel. Ander woorde, God se onvoorwaardelike liefde na die mens toe en die mens wat met vrymoedigheid na God toe kan gaan. Dis die verhouding waarvan hy spesifiek hier praat. Eerste, daai verhouding met God, dat ons weer daar kan kom, soos wat God in die aandwind saam met Adam en Eva in die tuin gewandel het, dat ons weer so saam met God elke dag sal leef. En as dit nie daar is nie, as daai verhouding nie sterk is nie, as ek nie dit smag met my hele lewe nie, as ek nie met 'n begeerte kom om daai verhouding in my lewe sterk te maak en te sorg dat hy bestaan nie, dan sal daar verdeeldheid in my en jou lewe wees. En as jy dit wil gaan lees, dan sal jy sien, daar was verdeeldheid tussen man en vrou, tussen pa en seun, ma en dogter. As jy vandag hier sit en jy kyk na hierdie boodskap en ek wil regtig vir jou sê, as jy baie verdeeldheid en stryery en moeilikheid konstant die heeltyd in al jou verhoudings het, is daai eerste liefde dalk die issue. Dan lê jou kern van jou probleem juis by daai feit dat jy nie besef hoe nodig jy dalk God het nie. Jy sien, daar is baie mense wat sê, ek weet hoe nodig het ek God en ek spandeer baie tyd saam met God. En dan val hulle lewe nog steeds uit mekaar uit en het hulle net stryery oor met al die mense rondom hulle. Dit is moontlik dat ons geestelike hoogmoed ook kan ontdek in ons lewe, waar ons dink ons is okay. As ek nie voor God kan kom en sê, Here, daar's niemand op hierdie aardbol wat ek dink U meer nodig het as ek nie. En dit is elke dag waar vir my lewe nie. Dan gaan ons nog steeds stryery in ons lewe kry. Ons mag dalk net te trots raak en dink ek is God se wit broodjie. Hy kyk mooi na my. Ons het selfs goed soos dit wat ons sê, ek is God se wit broodjie. Dis 'n gevaarlike plek om te wees, want jy mag dalk begin dink jy is ook beter. Daai is nie God se verhouding met jou nie. Daai is trots wat jy dink jy kan maar opbou as gevolg van die feit dat jy tyd saam met die Here spandeer. En jy sal konflik in jou lewe beleef as daai verhouding nie op standaard is nie. As jy nie daai verhouding, ag, is die belangrikste verhouding in jou lewe nie, gaan jy dit oral, dit gaan deursyfer na die res van jou lewe toe. Jesus sê, ek het gekom en ek is bly daai verdeeldheid is daar. Ek hoop daai striwelinge en daai verdeeldheid, daai onderskeiding, ek hoop dit dryf jou terug na daai eerste liefde met my toe. Dat jy kan kom leer hoe om mense lief te hê. Dat jy kan kom liefde beleef by my, sodat jy dit vir ander mense kan aangee. Dit was Jesus se hele plan met dit. Dis sy strategie met dit. Hy sê, ek het nie gekom vir vrede nie. Al wat jy gaan vrede vind, is in daai eerste verhouding met die Here. So hoe het Jesus dan nou uiteindelik hierdie verhouding kom herstel? Jesus het die verhouding kom herstel
Deur die volgende, hy het vir ons gesê, hoe gaan hy dit doen? En hy het gesê, hy gaan hierdie doen. Die seun van die mens het ook nie gekom om gediend te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Hoe het Jesus hierdie verhouding kom herstel? Hy het hom kom herstel deur te dien. En ek dink dis hoekom baie mense ook dink om die Here te dien is half om swak te wees. Want 'n dienskneg is volgens meeste scenario's in die wêreld, volgens meeste idees in die wêreld, volgens hoe ons geprogrammeer is in die wêreld, is 'n dienskneg 'n swakkeling. Dit was nooit wat God met dien bedoel het nie. Inteendeel, om te dien is om eintlik sterk te wees, is om seker te wees van wie jy is. En al hier, Jesus was altyd reg. Jesus was God. Jesus het nie nodig gehad om aarde toe te kom nie. Hy het nie nodig gehad om vir ons enig iets te kom doen nie. Maar hy het gekom om te dien. Kom ons maak het baie prakties. As jy 'n besigheidseienaar is, of jy is 'n bestuurder, of jy is 'n baas by die werk, dan wil ek jou vra, wanneer laas het jy vir die personeel koffie gemaak? Wanneer laas het jy die mop gevat en die kleedkamer gemop of die toilet afgevee en skoon gemaak? Dat die ander mense dit weet. Wanneer laas het jy gedoen wat jy verwag vir jou moet gedoen word? Wanneer was het jy dit gedoen? En sê, nee, ja, ek kan nie myself so verneder nie. Dis precies wat Jesus gedoen het. Dis precies wat Jesus gedoen het. Want weet jy wat doen daai dien? Jy sien hoe begin mense jou respekteer. Jy begin sien hoe maak mense vir jou oop. Hoe begin hulle jou vertrou? Want dit begin vertroue bou. 'N Ander manier om daarna te kyk is, jy is in die bed en jy is siek. En jou vrou of jou man het na jou omgesien by die huis en jy was ernstig siek. Jy weet mos wanneer ons so ernstig siek is, dan begin ons bid, Here, asseblief help my. Here, ek beloof as jy my uit hierdie bed uithaal, dan gaan ek elke Sondag kerk toe en ek speel met my kinders. Jy weet mos, hoe doen ons dit. Want ons raak desperaat in 'n tyd van siek. En nou is daar iemand wat konstant na jou kyk. Hulle versorg jou, hulle dra vir jou kos aan, hulle luister na jou, hulle bring jou medisyne vir jou, en as dit nie vir hulle was nie, dan sou jy nooit gesond geword het nie. Hulle het jou gedien. Wat gebeur as jy daar opstaan en jy raak gesond? Wat gebeur in jou verhouding met daai persoon as jy daar opstaan en jy is gesond? Daar is 'n onsag vir daai mens. Daar is 'n absolute respek vir daai persoon. Daar het 'n nuwe verhouding tot, daar het 'n nuwe dimensie van verhouding tussen julle begin. Ek vertrou jou. Ek het jou nodig. Ek soek jou in my lewe. Want dien bevorder enige vorm van verhouding. En dis wat vir ons geskape word. So dis hoekom Jesus gekom het. Hoe het hy dit gedoen? Hy het kom dien. En sy lewe gegee as losprys vir baie mense. Kan jy sien, daar staan nie al die mense nie? Hy het dit gedoen vir al die mense, maar net sekeres gaan dit aanvaar. Net sekeres gaan sê, ja Here, ek aanvaar hierdie offer en hierdie uitnodiging na verhouding. Net sekeres gaan dit aanvaar. Met ander woorde, daar is 'n skuld-skuld-eiser verhouding tussen die mens en God. Jesus het gekom en hy die skuld betaal. En gesê, okay, julle hoef nou nie meer vir mekaar weg te hardloop in die winkelsentrum, die een soek skuld en die ander ene moet die skuld betaal nie. Julle kan maar nou weer by mekaar kom en kuier, want die skuld is betaal. En dis wat Jesus gedoen het. Dis hoe hy het gedoen het. Hy het kom dien, hy het sy lewe neergelê, hy het 'n slaaf geword, hy het ons begin dien. En dit vat 'n ernstige sterk mens om dit te kan doen. En hy is God. En hy was die perfekte offer om dit te kon doen. Hy het aan elke een van God se wette in die Ou Testament voldoen, sodat hy die offer kon wees wat ons loskoop. Sodat hy die een kon wees wat ons skuld kon betaal. So nou vra jy my dalk, Johannes, maar hoekom hierdie lang storie? Wat is hierdie, waar gaan hierdie hele lang storie? Ek dacht jy begin met jou fondasie van jou lewe en jou lewe word bepaal deur jou fondasie en my fondasie moet 'n persoon wees. Hoekom hierdie lang storie? Wel, in die eerste plek, hoekom ek hierdie lang storie vertel is want hierdie storie wat ek jou sopas vertel het, mag jy nooit vergeet nie. Want as jy hierdie storie vergeet, dan gaan jy jou fondasie nooit so sterker as wat hy moet wees nie.
Hier is die story waarin je jezelf constant moet herinner om in verhouding elke dag van je leven te blijven. Want Jezus het kom wijs hoe herstel een mens verhouding. Hier is die type story wat je nooit mag vergeten. Nie. Dis hoekom ons hierdie story moet onthou. Om te bou, ons leven te bou, moet ons fondasie reg wees. En soos ek nou vir julle gesê het, ons fondasie is nie een of ander karaktereigenskap of goeie waarde of stelreëls nie. Ons fondasie moet een persoon wees. En Paulus het dit so geskryf, hy het gesê, niemand kan een ander fondament lê as wat reeds gelê is nie. Die fondament is Jesus Christus. Hoekom het hy vir die Korinte geskryf, niemand kan een ander fondament lê as die een wat reeds gelê is nie? Want mense het dit gedoen. Hulle het allerhande ander goed aangehang waarop hulle hulle lewe gebou het. Hy sê, die fondament is klaar gelê. Jy moet jou lewe gaan bou op daai fondament. Moenie jou eie idee van waarop moet ek my lewe bou, formuleer nie. Onthou, die fondament is klaar gelê. Jesus Christus het wat vir ons kom wys en het vir ons kom doen. Dis hoekom ons nooit hierdie story kan vergeet nie. Dis hoekom ons nooit kan vergeet dat Jesus kom verhouding herstel het nie. Jou fondasie moet Jesus wees. En dan sê hy vir my, Johannes, dit klink oulik, dit klink klisjé, dit klink soos daai ding van Jesus is altyd die antwoord vir alles, maar hoe werk dit prakties? En ek is bly jy vra, want dit is die volgende punt waaroor ek wil gesels, is hoe maak ons seker Jesus is ons fondasie elke dag van ons lewe? Wel, deur hom te gebruik as die voorbeeld, na al hierdie goed wat ek nou vir julle gelees het, en hoekom hy gesê het hy op die aarde was, daai moet ons aanneem, kom ek vat dit stap vir stap, jy moet hom vertrou en hom begin volg. En wat dit beteken is, jy het nodig om te vertrou in die werk wat hy in die kruis gedoen het vir ons allemaal. Vir elke mens. Hy het dit vir elke mens gedoen en nie elke mens gaan hom kies nie, maar het vir elke mens gedoen. Die mense wat hom kies en te sê, ek vertrou dat Jesus hierdie werk kom doen het, dat hy het onvoorwaardelike liefde weer teruggebring. Hy het dit kom moontlik maak vir hierdie begeerte aan my binnenkant om in verhouding te staan, weer reg te kry. Hy het dit vir my kom moontlik maak. Ek vertrou in sy werk. Dis stap 1. Om te sê, ja, hy het. Maar dit bly nie net daar nie. Dit is nie net iets wat ons sê, ja, ek glo dit nie. Want die kerk is vol mense wat net sê, ja, ek glo dit. En dan gaan jy net aan met jou leven soos jy wil leef en jy gaan aan op jou fondasie soos jy wil aangaan. Dis nie waar het stop nie. Dit begin daar. Die volgende stap is, nou leer ek wat het hy precies gedoen. Hoe het hy dit precies gedoen? Wel, hy het gedien. Hoe bou ek my fondasie op, Here? Ek dien in liefde. Ek begin dien soos Jesus my gedien het. Dis nie, ek moet dit doen nie, dis wie ek is. Ek dien. God het my hier gesit om te dien. Nommer 1, hom te dien. Hoe dien ek God? Deur met hom in 'n verhouding te wees, want dis waarvoor hy my geskaap het. Deur te leer wie hy is, te luister na sy stem, te hoor wat sê hy oor my, en dit te aanvaar en dit deel te maak van my lewe. Dis hoe ek God dien. En uit daai verhouding uit wat ek met God beleef, as ek beleef hoe geduldig hy met my is, hoe lankmoedig hy met my is, hoe hy my vergewe, hoe vriendelik hy met my is, dan gee ek het net so weer aan vir die volgende mens langs my. Dan dien ek die volgende persoon met dieselfde as wat ek in my verhouding met God beleef het. Dien in liefde. Nou wil ek net nog een ding sê oor dien. Is, ons kan enig iemand in die wêreld dien, wat ons wil dien. Maar dien is nie net om vir mense te gee wat hulle wil hê nie. Want ons maak baie keer, ons verloor baie keer die perspektief, dat dien is, ek het verword te vloerlap. Maar dit is glad nie die definisie van dien nie. Jesus was nooit te vloerlap nie. Jesus het die mense so kwaad gemaakt, dat hulle hom uiteindelik aan 'n kruis vastgeslaan het, maar hy het 'n doel daarmee gehad. Hulle het precies gedoen waarvoor hy hier was. Dien beteken nie, ek word te vloerlap nie. Om God te dien, is om sy liefde te beleef. Om myself te dien, beteken ek moet myself ook aanspreek. Ek moet myself dien met wat goed is vir my. Om myself te dien beteken nie om vir myself toestemming te gee, om homself oor te gee as 'n begeerte is nie. Want as dit die geval is, dan sou ek myself 10 jaar al dood geëet het, of gedrink het, of nooit opgestaan het, want ek is altyd lus vir slaap.
En ek sou net vakantie gehou het. Jy dien jouself nie effektief nie. Onthou, jy staan in verhouding met God, jouself en met mense. Jy dien nie jouself effektief. Wanneer jy jouself net toelaat om enigiets jouself aan te vergryp wat jy jouself aan wil vergryp nie. Jy dien jouself effektief deur vir jouself ja te sê vir dit wat goed is vir jou en nee te sê vir dit wat sleg is vir jou. En dit doen jy ook vir ander mense. Hoe dien jy ander mense effektief? Nie deur net ja te sê vir alles wat hulle jou vra nie. Maar ja te sê vir dit wat goed is vir hulle en nee te sê vir dit wat nie goed is vir hulle nie. En dit vat iemand met wysheid en krag, en iemand wat sterk is, dis nie 'n swakkeling wat dit kan doen nie. Dien is een van die sterkste goed wat jy kan doen. Hoe bou ek hierdie, my lewe op Jesus as 'n fondasie? Nommer 1, vertrou hom. Nommer 2, begin dien. Dien God, dien jouself, dien die mense om jou. Nommer 3, bly soekend. Want dis wat Jesus vir ons geleer het. Wat beteken soekend? Soekend beteken bly siek. Dis die beste manier om dit te verduidelik. Bly constant in jouself in 'n plek van ek het die Here nodig. En ek kan dalk hierso staan en vir jou vandag sê, daai oor die Here nodig, daai oor die Here nodig, daai oor die Here nodig. Dis juist wat jy nie moet doen nie. Jy is die persoon wat moet staan en sê ek het die Here nodig. En ek is beskikbaar, Here. Gebruik my hande, my voete, my ore, my mond en my voete. Gebruik my om ook daar te wees as iemand anders om my soekend is. Dis die gesindheid wat ons moet inneem. In plaas van om vinger te wys en vir elke ou te vertel hy die Here nodig. Ouens, ons soeke na die Here moet uit onsself uitkom. God het daar binne gesit. Hy het die begeerte vir hom daar binne gesit en ons moet daai begeerte kan erken en dan moet ons sê ek het die Here nodig. En as iemand om jou dit sê, dan moet jy beskikbaar wees. Sê, okay, ek sal saam met jou die pad stap. Maar jy self moet ook deeltyd op daai plek wees van, ek soek die Here. Fokus op ek soek die Here. Want jy gaan ook agterkom, dat die verhoudings in jou lewe, mag dalk skibreek lei, mag dalk verdeeltyd beleef, omdat jy constant besig is om te dink, jy is okay en hulle nie. Daar is geen skrif vir dit nie. Dat daar iets of iemand is wat okay is, en ander is nie. Daai idee, weet ek nie waar kom ons aan dit nie. Dit is nie Bybels nie. Bly soekend, want dit is hoe jy jou lewe op Jesus bou as 'n fondasie. En laastens, herinner jouself wie hy is. Herinner jouself aan wie Jesus is. Wat het hy vir jou gedoen? Herinner jouself aan die storie dat hy gekom het om verhouding te herstel. Herinner jouself aan Adam en Eva wat nee gesê het vir onvoorwaardelike liefde in die perfekte omgewing. Herinner jouself daaraan dat het toe sleg was en vandag het Jesus dit kom herstel. Herinner jouself constant daaraan. Moet dit nooit vergeet nie. Want as jy jouself die hele tyd daaraan herinner, gaan jy constant bewus wees dat jy nodig het om met hom tyd te spandeer. Wat jy nodig het om jouself te dien en ander mense te dien. Herinner jouself daaraan. Dis hoekom Jesus ook gesê het, gebruik nagmaal so gereeld as moontlik tot nagedagtenis van my, want ons vergeet. Ons is in die gewoonte om te dink, okay, ek is okay. Herinner jouself constant. So gebruik nagmaal by jou huis, gebruik nagmaal om jou aandete tafel. Moenie net wag vir die kerk het een keer in 'n diens doen nie. Doen dit so gereeld as moontlik en herinner jouself, want dit is hoe jy bly op Jesus jou fondasie. So, opsommenderwys. Nommer 1, vertrou Jesus in Jesus se werk. Nommer 2, dien soos Jesus gedien het. En ek het vir julle verduidelik hoe dien jy goed en sleg. Bly soekend. En die laaste een, herinner jouself aan wat Jesus vir jou gedoen het. En so sal jou lewe op Jesus as 'n fondasie gebou word. En jy dit bepaal hoe hoog jy gaan gaan, hoe sterk jy gaan wees. Dit bepaal hoeveel jy verhouding gaan beleef soos God het bedoel het om te wees. Wat gaan gebeur as ons hierdie doen? Wel, nommer 1, jy gaan dalk jou plek kry in die prentjie van die lewe. Jy gaan die legkaart wees en jy gaan presies weet waar jy moet ingedruk word. En dan gaan jy deel vorm van God se prentjie vir die wêreld. Jy gaan verhouding beleef soos wat jy nie gedink het dit moontlik is nie. Nie net die lekker nie, maar ook daai wat nodig is vir dissipline, sodat jy kan groei,
zodat je kan sterker worden, zodat je kan vorentoe gaan. Dat gaan je leven betekenis geven als je je leven constant op je fondatie bouwt. Jij mag elke achterkomen dat jij ziek is en nog de hele tijd hulp nodig gehad het. Jij mag elke voor de eerste keer die leven beleef soos hy veronderstel is om te beleef en 'n oorvloed daarvan, as jy jou leven op die fondatie bou. Dis wat met jou gaan gebeur. Voor ek bid wil ek jou aanmoedig om nie volgende week te mis nie. Want volgende week gaan ons praat oor hoe lyk 'n goddelike verhouding teenoor 'n verhouding waarmee jy nie jou tyd moet mors nie. Daar is sulke verhoudings in ons lewe. Daar is verhoudings waarvan ons moet wegstap. Dis baie maklik om aan te neem omdat ek in 'n reeks is oor verhoudings. Omdat ek in 'n reeks is oor die lewe gaan oor verhouding en dis waar jy jou plek in die lewe vind. Is dit baie maklik om aan te neem dat ek moet met almal oor die weg kom. Jesus het nie met almal oor die weg gekom nie. En dit was nooit sy doel dat ons met almal oor die weg kom nie. En hy het self gesê was hy hier vir almal nie. Ek wil volgende week bietjie daarop konsentreer. Op hoe verwelkom ons goddelike verhoudings en hoe stap ons weg van verhoudings wat nie goddelik is nie. So moet dit nie mis nie. Kom ons bid saam. Ons sê ons Vader, ek loof en ek prys U vir hierdie geleentheid dat ons het om tyd te spandeer in die woord. Here, en ek wil bid dat hierdie wat ek vandag met almal hier gedeel het, dat dit sal lewendig word, dat dit nie net teorie en teologie en simboliek sal wees nie, maar dat dit regtig sal inspireer en sal saad wees wat gesaai is om te groei, Here. Dat hierdie honger in elkeen wat hierna luister sal wek. Dat hulle sal moeite doen om U te ken. Dat hulle sal moeite doen om hulle self te ken en die mense om hulle te ken. Dat ons almal sal moeite doen om te dien, Here. Help ons, Here, dat ons nooit sal vergeet wat U vir ons gedoen het nie. Help ons om hierdie onvoorwaardelike liefde van U te beleef en het uit te deel vir almal om ons. Dankie, Here, dat U ons nooit los nie. Dankie dat U ons altyd lei, dat U altyd met ons praat. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Dankie dat julle ons vanoggend gekom het. Ek gaan nou oorgee. Hulle gaan nou vir julle so 'n bietjie aankondigings doen en dan gaan nou Offerande Mandjie by jou verby beweeg. Dankie vir julle getroue bydrae. Ek sien julle weer volgende week. Geniet die res van julle dag en die week wat voorlê. Totsiens.